Soos ek gesê het, ons het 'n paar tegnieke nou al bespreek. Die een is 'n droombord en die een was 'n mind movie, die ander was triggers. En al daai goed het net een doel en dit is om ons te help om ons positiewe gevoel te versterk, om ons dankbaarheidsgevoel, om ons afgehandelde geloofsgevoel te versterk. Dis al wat dit doen, né? En dis hoekom daai elektromagnetiese veld wat ek verduidelik het, ons gedagtes dink aan iets en ons stuur dit uit, maar die gevoel is die magnetiese deel wat dit intrek. So dis hoekom gevoel so uiters belangrik is. Ons gaan nou kyk na die volgende 2 of 3 dae, gaan ons kyk na die laaste wat ek bietjie wil bydra om net ons gevoel te versterk. En dit is asof ons op die sintuiglike gaan fokus. Want onthou, alle inligting wat in jou lewe inkom, kom sintuiglik in. Wat jy sien, hoor, voel, ruik en proe. En dis hoekom as ons daarop kan fokus en dit kan gebruik, kan dit ons positiewe gevoel nog verder.